Goeiemiddag, goeiemiddag. Of is aand, is aand. Almal gaan nou kyk na die Japonna, gaan hulle niks hoor wat ek sê nie. Maar ja, God kyk nie na die Japon nie. Hy kyk na die hart, hy kyk na die hart. As ons ook net sometimes wil leer om na die hart te kyk en te vergeet van die res. En dan gaan ons meer dinge vir God kan doen, ons gaan meer dinge vir God kan bereik. En ek lees hier in Prediker, en hy sê, toe ek my hart daarop gerig het om wysheid te leer ken en om te aanskou die dinge wat op die aarde gedoen word. Ja, selfs bedags en snags, niemand met sy oë die slaap sien nie. Dat niemand met sy oë die slaap sien nie. Het jy jou al gesien slaap? Ek praat nie van recording nie. Ek praat van, het jy jou al gesien slaap? Jy het jou nog nie gesien slaap nie. Nog nooit nie. Ek ook nie. Ek het nog nie gesien hoe slaap ek nie. Ander het gesien, maar nie ek nie. En het ek gesien al die werk van God, dat die mens die werk wat gedoen word onder die son nie kan uitvind nie. Ons kan dit nie uitvind nie, want God homself sê, ek en u sal net ten dele weet. En omdat die mens hom vermoei om te soek en tog niks uitvind nie. Ja, ons vermoei ons baie, want ons soek, ons bly soek, ons bly soms so aan die soek en ons vind niks uit nie. Ja, al sou die wyse dink dat hy dit verstaan, hy sal nie kan. Hy sal nie kan uitvind nie. Hy sal nie kan uitvind nie, want dis God se werk. En ek en u probeer op so baie ander maniere God se werke verklaar en het volgens ek en u se mates en meetstawe wil ons God se werke bepaal, maar dit is nie hoe dit werk nie. Dit is nie hoe dit werk nie. Weet jy, vandag het ek vir u slegte nuus, man. Ek het vir u slegte nuus vandag, man. Wat ek en u dink, wat God wil hê, ons sit die pot heeltemal mis, man. Ons sit die pot heeltemal mis. Wat God wil hê, is dat ons net in sy wil bly, man. Dat ons net hom elke keer vra, want ek en u ken nie alles nie. Die Bybel sê hierso, Prediker 8, hy sê hierso, al sou die wyse dink dat hy dit verstaan, hy sal dit nie kan uitvind nie. Hy sê, sal dit nie kan uitvind nie. En ek en u moet by daai punt kom, dat ons moet meer aan God vashou, man. Ons moet meer besef dat, kyk hier, die Here wat ons dien, is soveel meer dan wat ons besef. En ek en u sit met die evidence. Ek en u sit met die evidence. Hoeveel keer was u nie al siekie? Nee, hoeveel keer het u nie lekker gevoel nie, maar môre is maandagoggend, man. En vandag voel u nie so lekker nie. En u weet, as u nie môre gaan werk, ja, soveel ander dinge. U gaan agterraak met die werk, dinge gaan nie uitwerk nie, en alles die 10, 12 dinge, man. En môreoggend wanneer u opstaan, dan het God u gesond gemaak, man. Nee, en u kan beter, u kan opstaan, u kan werk toe gaan. U sit met die evidence, ek sit nie met die evidence nie. U sit met die evidence, dat soveel keer was daar finansiële sake van u, wat nie so lekker uitgewerk en u het nie geweet nie. Maar 'n week na py, 2 weke na py, dan sê u self, joh, ek weet nie hoe ek daar deurgekom het nie, maar ek is daar deur. U sit met die evidence, ek het nie die evidence nie. En nee, soveel keer het u van u familielede, u geliefdes aan die dood afgestaan, nee? En as ek het nie nou genoem het nie, dan het u dit ook die hele dag glad nie daar eers aan gedink nie, nee? En dit wys vir u dat u dien 'n trooster, man, 'n lewende trooster wat na u omsien, wat u troos, nee? U sit met die evidence, ek sit nie met die evidence nie. Ek sit net met my eie evidence wat God vir my kom doen het, man. So kom ek en u kom vandag, en ons gaan kyk na ons evidence, wat ons het van hierdie God, wat ek en u dien, man. En ons vergeet van ander. Ons vergeet 'n bietjie van ander, want wanneer ek en u aan ander dink, is ons geneig om hulle te judge, ons is geneig om hulle te oordeel, ons is geneig om onsself te meet aan hulle. En dan kom ek nie uit, ek en u nie uit, by dit wat God vir ek en u in store het nie. So kom ons gaan kyk 'n bietjie, man. Kom ons kyk verby die Japon. Kom ons gaan kyk hier in die hart in, man. Ons gaan kyk in die hart in en ons verstaan meer. Ons sê, Here, leer my om te verstaan, man. Leer my om te verstaan. 'n Sussie sê gister vir my dat ons kyk baie keer net die een woorde, sou en sal, kyk ons baie keer mis in die Bybel wanneer ons skrifte lees. Want dit is mos sommer 'n klein woordjie, man. Maar daai sou en daai sal is bevestigende woorde wat sê, kyk, die ding gaan gebeur. Dit gaan gebeur, man. So kom ek en u gaan nou en ons gaan krap in ons harte, man, en ons gaan kyk waar ek en u 'n bietjie verkeerd afdwaal, man. En ons vra by die Here, Here, kom vandag. Kom vandag, Here, want u sien mos nie die Japon nie. Kyk hier na my hart. Kyk hier na my hart. En dan gaan ek en u nader, elke keer 'n treetjie nader aan God. Ons moet vir hom sê, Here, ek weet nie, u weet, maar ek sit met die getuie daarvan. Ek sit met die evidence en die Here seën.